kom besoek. Ons inwoners waardeer het, baie welkom ook vir die pers, George Harold wat hier teenwoordig is, ons waardeer het oprecht. Mense, ek dink nie, julle besef werkelijk wat het vir ons beteken. Die baie van hierdie inwoners wat nie die familie het, en ongelukkig is die harde feit dat hy van die familie gee ook nie meer om nie. So elke besoeker, of het een geskenk by is, maak nie saak, net die gesig en een smile vir die inwoners. Maak hulle dag.